Dis 'n voorreg om jou vandag te kan groet in die naam van ons Here Jesus Christus. Ek is besig met 'n reeks oor die krag van ons keuses en die rol wat ons keuses in verskillende aspekte van ons lewe speel. En vandag wil ek spesifiek praat oor die rol van keuses wat my gemoedstoestand betref. Keuses oor my gemoedstoestand. Hoor eers wat sê Jesus in Johannes 14 vers 1 vir sy disippels. Laat julle hart nie ontsteld word nie. Glo in God, glo ook in my. Natuurlik is ontsteltenis 'n emosie wat ons almal ken. Ag, al van ons baba dae af, reg deur ons lewe. Ontsteltenis is as 'n reël 'n negatiewe emosie wat selde goeie gevolge vir ons menswees inhou. 'n Mens se persoonlikheid speel sekerlik 'n rol in die voorkoms en die hantering van ontsteltenis. Sommige mense het 'n meer flegmatiese persoonlikheid. Hulle blyk meer onversteurbaar en onemosioneel te wees. Ander is weer die teenoorgestelde. Party word deur oënskynlike onbenulligheid ontstel, terwyl ander op die oog af koel en kalm bly. Ek besef dat mens nie noodwendig iemand op die uiterlike kan beoordeel nie en dat mense soms kan stoom onder 'n oënskynlike kalm uiterlike. Soms is dit waarskynlik ook beter as 'n mens op 'n beskaafde manier aan jou emosies kan uiting gee. Feit is dat dit beter is as 'n mens nie ontsteld word nie. Daar is 'n onbetwisbare band tussen ontsteltenis en sekere fisiese simptome in 'n mens se liggaam. Ontsteltenis volg op dinge wat in 'n mens se lewe gebeur. Dinge wat gesê word. Ons kan nie altyd kies wat met ons gebeur nie, maar ons kan meestal kies wat in ons gebeur. Met ander woorde, wat ek toelaat om my te ontstel, is 'n keuse. Jesus sê dat geloof en vertroue in die Vader en in hom die beste teenmiddel teen ontsteltenis is. Dis duidelik nie God se wil dat ons ontsteld moet word nie. Sy getrouheid, sy teenwoordigheid en sy liefde maak al die verskil. Geestelike en emosionele volwassenheid word tot 'n groot mate openbaar deur wat dit kos om ons te ontstel. Iemand het eenmaal gesê, vrees het aan die deur geklop. Toe geloof oopmaak, was daar niemand. Here, laat u vrede, wat alle verstand te bowe gaan, my hart en my sinne bewaar in Christus Jesus. Amen.